Okay, dan gaan dit. Stille rustig. Okay. Heel kalm. Sê gou-gou vir my, kan julle vir ons julle lewensverhaal vertel van wat met jou gebeur het? Hoekom jy in die rolstoel opgeëindig het? Okay. 9 jaar, 8, 9 jaar terug, van eintlik met 10. En ons het in Knysna gebly. Ek het perde gery. En my sogenaamde vriendin het 'n Arabier. Sy die ding is baie stubborn. Hy's ingebreek, maar hy's stubborn. As jy hom hard ry, dan raak hy weer rustig. En sy sê vir my die dag, hoe hierdie ding vat en hom laat ry nie. Jaag met hom. Nee, is reg. Vat hom. Nou, daar is kom bloekombome, so 'n hele plantasie boeke, maar so net 'n paadjie breed genoeg vir 'n perd om deur te hardloop. Jy kan nie met 'n kar ry nie. En dan onthou ek is nou vol spoed en 'n Arabiersings is groot. Ek moes op 'n 3 steppie deur klim om bo te klim. En toe ons vol spoed kom in die bome en kom die pofadder voor die perd in. En hy skiet op wat 'n enige perd sal doen. En hy gooi my met my rug teen die boom en ek het agterna hulle voor. Hulle het hom bo op my gekry. Hy het teen my geval. Ek is geairlift Tyger toe. Dit daar ook al tot ek in my bene en ek my lip is 'n klamp. Toe moes die perd skiet want sy been het gebreek. Okay, van daar af het enige iemand die moeite gedoen om te help Nee, na jou ongeluk? die eienaars van die sogenaamde vriendin van my wie se perd dit is, het op my afgegaan. My 45.000 rand se perd is nou dood. Toe sê ek ja, my liggaam is gebreek, ek is gelam. So daar was niks wat hulle vir jou kon doen na die ongeluk nie. Nee, ek Geen operasie, geen niks wat sou kon help vir die niks. Hulle het gesê hulle kan my rug opereer en in 'n staal pen insit om fuse soos hulle dit doen. Maar dit gaan niks werk nie. Ek gaan nog steeds verlam wees. Ek het nie beheer oor my blaas nie. Ek stout toe vir en ek was 'n gekwalifiseerde, ek is 'n gekwalifiseerde chef. So my hele lewe is heeltemal daarmee heen gewees toe ek die ongeluk gehad het. So 2 jaar daarna toe kry ek multisclerosis. Dieselfde wat Tuisie Boshout gehad het wat hy aan dood is. Ek het al 3 beroertes van die ding gehad. Ek is al klaar doof in die oor, ek slaap blind in die oog. Hy gaan altyd my oor vat, hy gaan altyd my ore vat. Is baie Ja. jammer om dit te hoor. En ek het nie familie wat my bystaan nie. En ja, die Okay. staat het die ding vir my gegee en hy sal op. Toe sê hulle vir my, sien jy hierdie rolstoel, dis jou one and only, jy kry nog een nie. Okay, en ek verstaan die rolstoel is nou al ook so 'n bietjie oor die muur en hy het Ja. sy dae gehad. Yes. En sê gou-gou vir my, toe jy nou in die rolstoel opgeëindig het, het jy aangehou werk, het hulle jou laat loop, vir jou gesê jy mag nie meer werk nie. Ek kan nie werk nie. Chef is heeltyd staande. Dis hoekom ek vra, so jy het geen inkomste.